Goeiedag aan al ons kykers. Ons het pas 'n nuwe eiendom gelys wat te koop is. Dit is wat hulle noem 'n kothuis of 'n log cabin in Engels. Daar sal jy sien 2 slaapkamer plus 'n ouma woonstel of 'n 3 slaapkamer. Genoeg parkeerplek, daar's 2 afdakke. Daar's nog 'n tandem. Pragtige tuin. Hierdie eiendom is geleë in Kleinfontein, Afrikaner Kultuurdorp, en ons sal die prys en al die ander spesifikasies vir u in die beskrywing onder los. So ons gaan so 'n bietjie om die huis stap en dan gaan ons binne loer. Hierdie is die ander aansig van die woning. Daar's 'n heerlike kuierstoep en soos jy kan sien, hier is nog 'n parkeerplek vir 'n voertuig. So kom ons 1, 2, 3, 4, 5, plek vir 5 voertuie. Pragtige tuin. Solar geyser. Heerlike braai hier in die middel. Net om vir u 'n idee te gee van hoe lyk die tuin. Ongelooflik mooi en pynlik netjies. Heerlike kuierstoep met 'n gasbraaier daar. En as 'n mens nou uit die huis uitkom, weer die netjiese tuin, die stoep hier op die regterkant. Die woonstel is daar agter die kroeggedeelte, is daar 'n aparte, kom ons noem dit 'n ouma woonstel. Dit kan uitverhuur word of gebruik word deur 'n familielid. En natuurlik 'n pragtige uitsig hier by Kleinfontein. Kyk net hoe mooi is hierdie. Hier kom ek nou by die voordeur in. Lieflike leefarea, oop plan met die kombuis. Daar gaan 'n mens uit op die stoep, wat ons nou net was. Opwasgedeelte. En hier gaan ek nou in die hoofslaapkamer in. Hoofslaapkamer. Kyk baie mooi uit op die tuin, daai gedeelte. Badkamer gedeelte. Hier kom ek nou by die agterdeur gedeelte in. En net om vir jou 'n ander idee te gee. Lekker tuintjie in die voorkant en kom ons gaan kyk gou bo lyk die wat hulle noem die loftgedeelte. Hier staan ek nou in die sitkamer en ek kyk nou so op, daar is nog 'n lieflike vertrek daarbo. Word gebruik so as 'n slaapkamer met 'n toilet daarbo en ook 'n klein kantoortjie. So ek sal nou 'n bietjie opgaan daar na boontoe en dan kan ons ook dit van 'n ander hoek af bekyk. Hier sit nou op die boonste verdieping, soos jy kan sien, gee dit vir mense baie lekker uitsig hier van bo af, hoe die leefgedeelte daaronder lyk. Opkom met die trappe is hier so 'n slaapkamer. Hy het nie 'n volledige badkamer hierbo nie, maar daar kan wel 'n badkamer ingerig word. Daar is wel 'n toilet en hier so 'n klein werkshoekie. Vir ou laas bietjie kyk as hoe lekker van buitekant af. Soos jy kan sien, plek is baie baie netjies versorg. Ek het heel wat foto's beskikbaar. Indien jy belangstel, kontak my gerus, dan reël ons vir 'n besigtiging. Ja, daar kan jy sien. So 'n bietjie die kant toe draai. Weer daai 2 parkeerplekke daar, so dis vir 1, 2, 3, 4 en in die agterkant van die huis nog een, so 5 in totaal. Ek dink dis 'n lieflike huis vir 'n goeie prys en kom kuier gerus vir ons. En die van u wat nie Kleinfontein ken nie, hierdie is ons Kleinfontein se sakegebied of besigheidsentrum. Ons het 'n lekker pizza winkel, koffiewinkel, restaurant aan daai kant, ons eie apteek, algemene winkel. En dan is hier ook die kantore van KA. En as ons so afbeweeg, sal julle sien daar is wat ons noem 'n ligte nywerheidsgebied. Maar kom kuier gerus vir ons in Kleinfontein. Dit is nogal iets om te sien as u nog nie hier was nie, en ek sal nog so 'n bietjie meer probeer video's maak. Daar is die museum daar in die verte. En kyk gerus uit. Skryf gerus in op ons kanaal. Dit is verseker die moeite werd.